Hartelijk een goeie morgen by die Sabbatuur en by die lesstudiebespreking. Ek glo jy het 'n goeie nagrus gehad en dat jy vervars en verfris voel vir die Sabbatdag en die seëninge wat die Here vir jou inhou. En dat jy daar die verwagting het wat op 'n Sabbatdag by ons behoort te wees om te glo dat God vir ons die beste sal doen. Kom ons nooi die Here uit om deel te wees van ons bespreking en van ons lewens vandag. Heerbare Koning Jesus, dankie dat U ons wakker gemaak het. Dankie dat U voor ons die potensiaal van al die moontlikhede van die ewigheid voor ons geplaas het. Here, ons begin vandag weer van voor af, alhoewel ons die week afsluit. En is my gebed dat U met ons sal saamgaan in die lesstudie, dat U ons gedagtes sal gaande maak en die Here dat U ons natuur sal aanraak in 'n besonderse wyse. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Ons het 'n baie besonderse les vanoggend en ek wil dit graag op die skerm vir u plaas. Om God te speel. Toe ons kinders was het ons deur rolverdeling sekere beroepe nageboots en die gesag en die prerogatiewe van daardie beroepe probeer uitoefen. Daar is werklik mense wat nie net rol speel nie, wat probeer om sekere dinge vir hulself aan te matig. En dit is waarvan ons les praat. Aanmatiging is die proses waar jy besluit om iets wat nie joue is nie, of waar jy nie geregtig is nie, te gebruik of jouself daartoe te voeg of jou teenwoordig te maak by so'n situasie. Ons is by les nummer 6 vir Sabbat 5 Februarie en die titel sê om met God te speel, om God te speel. Die fokus is trots en selfverheffing en ons gaan bietjie insaai hê in wat binne in die mens gebeur. Die teks sê vir ons in Jesaja 25 vers 9 as jy wil saam lees. Kyk, dit is onse God op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos. Dit is die Here op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Twee hoofkarakters, God en ons, en is 'n besitlike voornaamwoord, soos myne, soos joune, waar ons iets toe-eien aan onsself. Ons het die reg om God ons God te noem, as God ons God is. Ons les praat in die inleidingsgedeelte oor erfsondes en ek vra die vraag ter inleiding, wat is dit? Sonde wat jy self nie gepleeg het nie, maar jou voorgeslagte wel. Dit is dus iets wat jy nie aanspreeklik voorgehou kan word nie, reken ek. Maar as dit wel sonde is per definisie, is dit 'n oortreding van God se wet, wil ek bysê en hakkies. En dan moet dit gehanteer word, anders gaan dit jou die ewige lewe kos. Nou is so 'n stelling hoegenaamd waar. Ek dink daar is mate van waarheid in, maar daar is mate van verduideliking nodig om te verstaan wat 'n erfsonde is. Dit is die sonde wat deur Jesus se geregtigheid toegemaak of bedek word. Romeine 4 vers 8. Welgelukzalig is hulle wie se ongeregtighede vergewe en wie se sonde bedek is. Welgelukzalig is die man aan wie die Here die sonde nie toereken nie. Gelukkig is hy, geseend is hy, wat kan staan en sy ongeregtighede word vergewe, dit is die aanspreeklike sondes, en sy sonde, dit is 'n ander tipe sonde, die sonde van die menslike natuur en die foute van die mens, die erfsonde van Adam, wat dit bedek is. Ek spel dit vir u so uit, want in die Hebreeuwse teks is daar spesifieke woorde wat gebruik word om hierdie twee entiteite te beskrywe en in ontleding daarvan in die grammatika sien ons wat die een is en wat die ander een is. En ek gaan dit nie vandag met u doen nie. Daarom sal niemand as 'n volg van hulle eie verdienste gered word nie, omdat ons erfsonde op ons het, saam met moedwillige sondes. Met ander woorde, sonde van die menslike natuur kan ons nie geoordeel word daarop nie. Ons kan ook nie verlore gaan, omdat ons
erfsonde het of in ons natuur sondig is nie. Hulle gaan verlore oor hulle genade wat hulle aangebied was, wat verniet is aan die kruis van Golgotha, nie aangeneem het nie. Jesus maak almal gelyk in verlossing. Jesus het vir elkeen van u en ek verniet, onvoorwaardelik verlossing gegee, as ons die prosesse van wedergeboorte deurgaan. En ek gaan dit net nou beskrywe. Een natuurlijk, een sondige menselijke natuur, ek word gebore met een verswakte, sondige menselijke natuur, wat neig na sonde. In die boekie Patriarch en Mind, Character and Personality, sê dit dat die mense natuur neig op een natuurlijke wijze na sonde toe. Ek hoef nie te probeer om sonde te doen nie, my gestel, my ingesteldheid wat ek van Adam geërf het, het so versleg dat ek op 'n natuurlike wyse die dinge van die wêreld lief het. Maar die dinge van God moet ek na strewe en myself inspan om dit te bekom. Deur geloof en heiligmaking kan ek my sondige, menslike, my geërfde en aangeleerde neigings verander en oorwin, sê die boekie 5 and Works. Kom ons kyk wat sê hier die interessante les vir ons. Ons moet eers, ek is lief vir definities en ek is lief om dinge te uit te spel. En ek gaan 'n paar dinge vir jy uitspel ter inleiding eerstens, want jy moet verstaan waarin jy gaan. Die slotsom van hierdie inleiding is so ver dat ons het 'n sondige menslike natuur wat ons geërf het, wat ons nie aanspreeklik voorgehou kan word nie. En daarom het God vir ons verlossing geskenk deur sy seun Jesus Christus. En niemand sal 'n verskoning kan hê as hy voor die regterstoel van God gaan staan eendag om te sê ek is skuldig omdat ek dit van Adam geërf het nie. Ek moet met u praat oor die menslike natuur, maar hou in die gedagtes, die les inleiding gaan oor die trots, oor die selfverheffing, oor selfsug, wat die Bybel sê die wortel van alle kwaad is wat in die hart van Satan ontstaan het en waaruit elke moontlike sonde verder voortgevloei het. Die mens het vir homself lewe. Die stryd om beheer van die menslike natuur. God skaap die mens om 'n sosiale wese te wees, is die eerste stelling. Genesis 2 vers 18 sê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie, ek sal vir hom 'n hulp maak. Een wat sy gelyke is, een wat by hom pas, sê die tekst verder as jy gaan verder lees. Die menslike natuur is toegerus met 'n behoefte of 'n kapasiteit vir gemeenskap en God is die primêre gemeenskapsmetgesel. Daarna mens met mens en daarna mens met diere en in daardie volgorde van prioriteit. Met ander woorde, toe die Here die mens geskaap het, het hy gesê, ek maak jou as 'n wese wat 'n behoefte sal hê om met iemand te deel en met iemand saam te wees. My natuur, my eerste vlak van menslike natuur is iets wat 'n behoefte het aan iets of iemand anderster. Daarsonder is ek nie 'n mens nie. My oorlede vader het altyd gesê, jy moet nie vergeet dat jy 'n mens is nie. En ek het dit nie verstaan as 'n kind nie. Ek het probeer om die wet van God op 'n kliniese, wettiese wyse uit te redeneer en 'n wetenskap te ontwikkel waar volgens ek sou kon verstaan hoe kan ek sonde oorwin en nie weer oortree nie. Ek het nie besef dat my natuur korrup is en dat as my natuur nie verander, ek nie sal kan verander nie. Goed, dit gaan ek later sê. Punt nummer 2, die menslike natuur besit nie die kapasiteit om onafhanklik van 'n hoër natuur te funksioneer nie. Geliefdes, dit is hoe u geskaap is. As jy in die tuin met 'n elektriese apparaat werk, wat snoeiwerk doen, is hy ontwikkel en ontwerp om 'n sekere funksie te doen. Jy kan nie met 'n weed eater, wat bedoel is om gras en klein bossies af te sny, boomtakke trim nie. Hy is nie daarvoor ontwerp nie. U en ek is ontwerp met 'n kapasiteit om onafhanklik te wees nie. Met ander woorde, ons is 'n koppelwerkstig. Soos klein kindertjies, soos osse. Osse
twee osse een juk kry, is daar die juk, daar is jukke vir enkel osse, maar gewoonlik is een os een koppel werktuig wat gemaakt is als een instrument van opleiding en een instrument van dienstbaarheid en een instrument om die een of die ander partij in plek te hou, het ek met u gedeel in een boodskap wat u weer kan gaan teruggaan en gaan kyk as u wil. Hy is gemaakt vir twee. Nou die mens is gemaakt om in paartjies te wees en het een neiging of een behoefte om gemeenskap met iemand te hee of kameraadskap of samensyn te hee. Ten eerste. Ten tweedens is die mens gemaakt om afhankelijk te wees van een hoër natuur. Namelijk in die eerste plek God. Hy is nie gemaakt om te functioneer op sy eie. Dit is soos 'n karretjie wat jy koop en daar staan op die pakkie geskrywe batterye is nie ingesluit nie. Jy moet batterye insit alles te gaan jy daar die apparaat nie kan gebruik nie. Soos klein kindertjies was dit nooit God se bedoeling dat die mens onafhankelijk selfregering sonder 'n hoë natuur moet funksioneer nie. Kindertjies tot op 'n sekere ouderdom kan hulle self nie beheer nie en kan nie selfregering toepas nie, alhoewel ons hulle blootstel daaraan onder toesig om te beoefen om onafhankelijk te wees, maar hulle is eintlik nooit onafhankelijk van ouerlike gesag nie, anders te gaan daar fout gaan. Die blauwdruk, die plan was 'n goddelike hoë natuur, wat die menslike natuur moet beheer. Geliefdes, as jy hierdie ding nie verstaan nie, kan ons die lesboek toemaak en jy kan gaan rustig agteroor sit en 'n bietjie musiek luister, of gesels met iemand. As jy nie verstaan wat 'n menslike natuur is en hoe dit funksioneer nie, dan gaan ons nie verder gaan met hierdie les nie. Die mens is ondergeskik gemaak aan God en Psalm 8 vers 5 sê, wat is die mens dat jy in hom dink, jy het hom 'n weinig minder as 'n goddelike wese of 'n engel gemaak, sê sommige vertalings. Die mens is gemaak in sy natuur om deur 'n hoër natuur beheer te word. En hy moet homself skik volgens daardie reël. Jy het jou plek in die rangorde van die lewe. Die derde punt, die menslike natuur is geskape om nuttige werk te kan verrig, om diensbaar te wees in God se plan. Ledigheid, ongebondenheid lei tot afvalligheid en losbandigheid, los van 'n goddelike natuur en plan. So as jy jouself losmaak in hierdie definisie in jou menslike natuur van 'n hoër goddelike natuur wat jou moet beheer en jou moet raad gee en jou moet lei en jou moet kameraadskap verskaf, dan gaan dinge verkeerd gaan. Daardie losmaking gaan 'n negatiewe gevolg hê. Dan gaan jy, soos ek begin het om te sê, afwaarts te neig. Daar is nie twee wie ons kan dien nie. Dit is God of dit is Satan. Matteus 6 vers 24 sê, jy kan nie twee here dien nie. Die Bybel erken nie 'n tussentoestand nie. Daar is nie neutrale plek waar jy kan gaan in jou natuur nie. Jy behoort of, en jy is of ondergeskik aan God, in God se natuur, of jy dien die natuur van die wêreld wat Satan oorbeheer het. Die Bybel sê, daar is 'n teks wat sê, die een aan wie jy jouself onderwerp, van hom het jy 'n slaaf geword. Die een van die beste eienskappe van die menslike natuur is sy aanpasbaarheid. Die Here maak die menslike natuur soos klei om te kan vorm en hervorm en in te pas in 'n situasie totdat hy geskik is daarvoor. Hy kan ingroei in 'n situasie. Dit is ons natuur. Daarom kan ons by die dinge van God aanpas, of ons kan, as ons die wêreld gekies het, by die dinge van die wêreld aanpas. Die menslike natuur is aanpasbaar. Hy is so ontwerp om saam met 'n ander natuur te funksioneer en te kan verander. Hierdie aanpasbaarheid bepaal ons temperament en persoonlikheid, twee woorde waarmee jy in die moderne wêreld vertroud is, glo ek. Wat jou anderster maak as alle ander mense, alhoewel ons almal vlees en bloedelagtig geword het, alhoewel ons almal 'n sondige menslike natuur van Adam geërf het, alhoewel ons almal die vermoë het om God toe te laat om ons te beheer in ons menslike natuur, is ons verskillend in ons persoonlikheid, die manier wat ons dinge doen, waarvan ons hou, ons voorkeure, ons neigings, wat onder die beheer van 'n goddelike natuur behoort te wees,
is eie aan onszelf. En dit is wat ons maakt wie ons is. Buiten ons naam, wat van mens tot mens verschil gloek, is ons natuur en temperament ook verschillend. Bij wijze van ons persoonlijkheid. Die vrucht van die geest verander ons natuur en zonde breekt het af. Galatiërs 5 vers 22 praat van die vrucht van die geest, liefde, blijdschap, vrede, langmoedigheid, vriendelijkheid, goedheid, getrouwheid, zelfbeheersing en daar die dinge wat daarmee gepaard gaan. Dit heft die mens op en maak om ooreenstemming te wees met die karakter en die persoon van God. Omdat een goddelijke natuur op die menselijke natuur inwerk en om beheer, gaan ons groei en verander in die richting van Godse karakter, hopelijk die heiligmaking. As die wereld en die invloed van Satan ons menselijke natuur beheer, gaan ons die negatieve dingen van Galatiërs 5 vers 19 tot 21, die moord, die afgunst, die nijd, die woede, die haat, die jaloersheid, die dinge wat negatief instem, wat selfsugtig is, wat die trots en selfverheffing van die mense hart sal koester, wat die mens vernietig, dan sal dit jou natuur beheer, jou persoonlijkheid beïnvloed en jy sal so word in die aanskoue. Ek het in 'n vorige studie met u gedeel die gebed van David wat sê, Here, dink aan my wanneer my kragtig gedaan is en dat die boekie, die handelinge, Ministry of Healing sê, dat wat David daar die gebed maak, bid het, is hy het mense dopgehou om hom en gesien hoe hulle menselijke natuur of die dinge van God lief hê en koester en so verander of die dinge van die wereld. En hy het gesien dat mense wat gelukkig is en opgewek is en vrolijk is en godvreesend is, toenemend meer so word in hulle natuur, naarmate hulle met God wandel en vooral as hulle ouder word. Maar hy het ook gesien dat mense wat die negatieve dinge van die lewe toelaat en koester, wat suur is, wat bevoeterd is, wat kwaadwillig is en wat afgunstig is, daar die eienskappe neem toe, naarmate hulle ouder word, as hulle dit koester. En hy kyk en hy sê vir die Here, Here, wees met my wanneer ek ouder is, dat ek nie die negatieve dinge sal ontwikkel het nie, maar dat die positieve dinge van God in my sal gegroei het. Die moeilikheidsgraad, ek verduidelik so 'n bietjie verder, en ek neem 'n bietjie tyd in die inleiding, as jy nie verstaan wat die menslike natuur is nie, wil ek weer eens vir jy sê, is hierdie les van geen waarde nie. Die moeilikheidsgraad van die verandering hang af van of dit in die begin of aan die einde aangepak word, en ek so pas vir u verduidelik uit die tekst van Davidse gebed. Die saadstadium is die eerste vlak, of die opgroeifase. Met ander woorde, daar die grond waarin die saad moet ontkiem, die omgeving waarin die saad vatbaar vir ontkieming is. Die opgroeifase, die broeikas, die instructie van die ouers, die vrugdraaffase waar jy self begin in jou persoonlijkheid en jou karakter dinge ontwikkel wat eie is en uniek is aan jouself en vooral een nabootsing van die geest van God wat in jou inwerk. Die vrugstadium waar jy vrugte begin oplever, waar jy net 'n plantjie is en bestaan nie, maar waar jy lewe en vrugte begin voortbring. En dan wanneer daar die vrugte begin verkleur, sag word, reuk begin afgee en ryp is om gepluk geëet te word. Markus 4 vers 8 verwys na daar die stadiums van die plant. Eerst die halm, dan die aar, dan die volle koring in die aar. Die ontwikkeling van die mens. Paulus sê, julle is nog babiekies en julle het nog melk nodig en julle kan nog nie vaste kos gebruik en julle het nog nie gegroei na die volwasse stadium nie. As die vrug uitken, die uitkenteken, die Here sê, aan hulle vrugte sal julle geken word. Matteus 7 vers 16. As daar die vrug ryp geword het, die volle wasdom bereik het, is verandering moeilik, amper onmoontlik, want dan is ons byna verseël in daardie natuur. Geliefdes, as u wag totdat u groot is soos Eli en soos Aaron gewag het met hulle kinders,
en hulle nie gedisciplineer en getugtig en opgevoed het toe hulle klein was en jonk was nie, het hulle dit probeer doen toe dit kinders groot geword het en hulle temperament en hulle karakters gevorm was en dit was moeiliker. Die spreekwoord sê in Engels, you can't teach an old dog new tricks. Dit is waar. Ek het eendag vir iemand gesê wat vir my hond wou gegee het, ek wil nie 'n ou hond hê nie, want ek kan daar die hond nie oplei en leer soos ek hom wil hê nie. Hy moet aan my gewoond wees van kleins af, sodat hy daar die dinge kan vastmaak in sy temperament. So is dit met die mens. As ons eers verseel word in ons lewe in die tyd van die verseeling, wat aan die einde van die opgroei van ons heiligmakingsproses moet plaasvind. Die Here wil ons vastmaak soos ons is. Ons is nou reg. Nou wil hy ons verseel vir die ewigheid. Of is ons nie reg nie? As ons nie reg is nie, moet ons nie verseel word nie, want ons het nog verandering om te ondergaan. Ons menslike natuur is die broeikas of die werkswinkel waar verandering moet plaasvind. Dit is daar waar die Heilige Gees van God werkzaam moet wees, waar ons 'n verandering aan ons siel, gees en liggaam kan maak. Dan moet ons menslike natuur sterf as ons nie reg is nie. Hy moet doodgemaak word en totaal vervang word met 'n nuwe natuur wat ons wedergeboorte noem. 2 Korintiërs 5 vers 17 wat sê, as ons in Christus is, is ons 'n nuwe skepping. Nie iemand aangeplak is soos die lap wat op die nuwe kleed vastgewerk is of die ou wyn wat in die nuwe wynsakke of die nuwe wyn wat in die ou wynsakke liewester gegooi word nie. Ons, as ons 'n tuin maak, plant ons toch nie daar die saad op 'n plek wat onvoorbereid is, waar daar nog bossies en dissels is nie. Ons maak hom skoon, ons begin van vooraf nie. Geliefdes, wedergeboorte is die kans om die menslike natuur weer na sy default toe terug te sit. Sy verstek is die Afrikaans wat ons nie meer groot geword het nie. Ons het groot geword met die woord Engels default. Maar die verstek, met ander woorde, dit wat hy oorspronklik was, ek kan van my rekenaar in 'n program plaas waar ek vir hom sê, gaan terug na toe jy, hoe jy was, die dag toe jy vervaardig was en die programme met eens geïnstalleer is. Die verskil is, as jy dit doen, dan vee jy al daar die ander dinge wat bygekom het en wat die rekenaar deur die program aangeleer het en verander het, vee jy uit. En jy begin voor asof hy 'n nuwe rekenaar is. Nou as die mens nie gegroeid in heiligmaking in die plek bereik het waar hy nou verseel kan word nie, moet hy 'n ernstige wedergeboorte ervaar waar hy weer na die verstekposisie toe teruggaan, soos hy was toe God hom geskaap het, waar die menslike natuur afhanklik van God was, gesmag het na samesyn, werksaam was om gebonde te wees in 'n vernootskap met God en waar hy ondergeskik gestel was aan 'n hoër natuur. Afhankelijk van God. Dit is wat wedergeboorte doen. Wedergeboorte sit ons terug by die plek waar ons menslike natuur van vooraf kan begin in 'n nuwe hoedanigheid. Ek hoop jy verstaan wat ek vir jy moet deel. Ek wil nog so 'n bietjie verder gaan. Vergewe my die tyd wat ek neem. Die stryd om beheer van die menslike natuur, daar is twee magte, die mag van God en die mag van Satan, wat wedywer om die menslike natuur te kan beheer. En ons kies aan wie ons onsself oorgee. Dis waar die verskil in kom. God dwing ons nie. Ons het 'n keuse om te besluit, wil ek hê God moet my beheer en my bestuur en my verander, of wil ek hê die wêreld en Satan moet my beheer en my bestuur en my temperament en persoonlikheid verander. Die menslike natuur moet sy wil en sy rede. Hierdie is die twee dinge wat gebruik word om die menslike natuur aan te pas. Dit is die gereedskap wat daar in die binnenkamer van die menslike natuur waar die verandering moet plaasvind werksaam is. Dit moet onder die beheersing van 'n hoë natuur gehou word. Dit is waar ons keuse inkom. Ons kies om God te wil, om ons wil en rede te laat hanteer. Met ander woorde, ek sê vir die Here, Here, beheer U my wil en beïnvloed U my rede. Deur 'n hoë natuur, dan sal ek op 'n natuurlike wyse in my menslike natuur die dinge kan doen wat U wil hê ek moet doen.
ek moet laat God my beheer. As God ons wil en rede beheer, is God ook in beheer van ons menslike natuur. Mense, hier lê die slotsom in die hart van alles waaroor die stryd in die mense hart aan die gang is. Die boekie Patriarg en Profete sê dat die grootste stryd wat in die mens kan afspeel is die mense stryd in sy natuur om wie opperheerskappy moet hê, God of Satan. En daardie stryd is die grootste stryd wat u kan stry in die lewe. Die stryd om oorwinning. As God u wil en u rede beheer en u dit aan hom oorgegee het, sal u die menslike natuur en sy swakheid kan oorwin. U sal nie sonde kan oorwin en sy u natuur aan God oorgegee het om deur hom beheer te word nie. Anderster sal u op 'n natuurlike wyse afwaarts neig, soos 'n kar wat op 'n afdraande staan en die handrem is losgelaat. Hy sal begin agteruit gaan. God moet ons menslike natuur beheer. En as u menslike natuur nie verander is deur wedergeboorte nie, bou u te vergeefs aan heiligmaking en karakterbou. U sal nie oorwin nie, u sal nie 'n haat vir sonde hê nie, en u sal nie begeer om die dinge van God te doen nie. Maar die dinge van die wêreld sal in u heers. Nou dit is daar die natuur wat ons van praat, wat die erfsonde van Adam is. Die neiging om sonde lief te hê op 'n natuurlike wyse het deur my gene in my menslike natuur ingekom. En daardie natuur moet verander word. Dit is waarvan ons praat. Terwyl emosie, punt nummer 2, weer eens 'n groot rol in ons menslike natuur speel, moet ons emosie ondergeskik maak aan ons wil en ons rede. Godsdienst en ons saligheid het te doen met emosie, want dit is 'n instrument wat God gebruik, maar dit moet nie die drijfveer wees nie. U moet nie emosionele besluite in godsdienst maak en emosioneel reageer nie. Dan sal dit die besluit van die hart kan bevestig. Ons word oortuig deur ons verstand, maar ons maak besluite, die oortuiging en hakies deur ons hart, die setel van ons emosie. Terwyl ons verstand moet verstaan en insien en die logika van godsdienst insien, moet ons hart, die emosie van die menslike hart, die besluit formuleer en aanvaar. Daar is baie mense wat sê dat hierdie waarheid is reg, en hulle sien dit in, maar hulle doen dit nie, want hulle het nie die besluit en die oortuiging van die hart geformuleer nie. Daar is meer tekste wat praat van die mense hart as van die mense verstand. My seun, my dogter, gee vir my jou hart, Spreuke 23. Vers 26. Geliefdes, as die een, en hier is die sleutel van alles, die een wat u menslike natuur beheer, besluit oor wat u van hou of nie van hou nie. En besluit oor wie u hart besit. En wat u sal kies as u moet kies. So as u wil en u rede nie deur 'n goddelike natuur beheer word nie, en u gekies het dat dit so moet wees nie, sal 'n ander mag u menslike natuur beheer en u sal verkeerd kies en u sal nie in staat wees om sonde te oorwin of swakheid te oorwin nie. Met ander woorde, as ek nie kan oorwin nie, beteken dit iemand anderster is nog in beheer van my menslike natuur en die besluitnemingsproses van my hart. Ek hoop dat hierdie nie vir u te moeilik sal wees nie. Dit is belangrik dat die wil en rede en emosie in balans moet verkeer. Met ander woorde, hulle moet saamwerk. Ek het in die homiletiek klas en opleiding van ouderlinge om te kan preek en te kan kommunikeer met mense in die sabbatskool en voorprogram geleer dat jy moet, as jy met mense praat, moet jy met hulle hart praat, maar jy moet ook met hulle verstand praat. En ons is as Adventiste meestal ingestel om linkerbrein mense te wees. Met ander woorde, ons verstand beheer wat ons doen en nie ons hart nie, terwyl ander mense soos die karismate meer regterbrein mense is wat meer besluite met die hart maak.
Nou die een of die ander kan nie onafhankelijk functioneer nie. Hulle moet saamwerk. As die verstand nie reg werk nie en die hart en die emosie is nie in plek nie. Daardie twee perde is twee perde wat voor die perdekar gespan is en hulle moet gelyk trek. Wanneer ons preek, dikwels preek ons baie kliniese preke. Ons sit nie verhale en illustraties in waar ons met die hart van die mens praat nie. Ons het nie getuienisse in ons boodskap nie. Daarom is ek lief om uit my eie lewe uit of uit die Bybelkarakters uit verhale in te sit soos die Here gelykenisse gebruik het en die doel daarvan is om die hart van die mens ook tot oortuiging te bring. Geliefdes, ons moet nie net insien dat die waarheid reg is nie. U kan nie met buitemense begin met 'n studie van die Antichrist nie. U moet daar die persoon in 'n verhouding met Jesus plaas waar hy sy hart oorgee en God se natuur beheer en dan as hy verlossing ervaar het, sal hy leerstellings ook ervaar. Die hart en die verstand moet saamtrek in alles. En daarom, en selfs in die lesstudie, praat ek met die hart en ek praat met die verstand, sodat u kan glo en u kan besluit om dit te volg. Ons sit God weer terug op die troon van die menslike natuur. As die emosie en die wil en die rede in balans is, dan begin die mens verandering ervaar. Daar sonder sal u nie verander nie. As die verstand en die hart in stryd met mekaar is en nie in harmonie werk nie, sal u en ek nie kan verander in heiligmaking nie. Die mens kan homself, die menslike natuur, nie self verander nie. Indien die wil en rede onder Godse beheer is en die emosie en balans is, begin ek weer, begin die mens verandering ervaar dagliks, afhangende van aan wie hy sy menslike natuur onderwerp het, verander hy of sy deur aanskoue, sê die boek Johannes. Ek aanskou deur die woord van God, my Bybel is nou net bietjie ver geplaas, dagliks. En so word my natuur dag vir dag vernuwe en verander en onder die beheer van God geplaas. Geliefdes, as u die dag nie met die Here begin nie en die dag nie met die Here saam gaan nie, is u menslike natuur dalk nie onder die beheersing van God al die tyd nie en sal Satan en sonde u aanval en u verlei en mislei en u sal teruggaan na die default van 'n sondige natuur toe, naamlik om sonde te doen en te wil doen. Betrokkenheid van die werking van die Heilige Gees is wat ons natuur aan God onderwerp. Jy kies met wie jy wil saamwerk, God of Mammon. Belangrik, die menslike natuur is nie self onderhoudend nie. Hy het nie 'n onderhoudsprogram wat hy self kan voer nie. U moet hom dagliks deur die Heilige Gees onderhoud laat ervaar. Maintenance met ander woorde. Dit bly afhanklik van 'n mag buite homself. Om in stand gehou te kan word, moet die menslike natuur kies om gehoorsaam te wees aan die rede en die wil wat onder die beheer van God is. Jy kies onder wie se beheer jy wil groei. Jy kies hoe vinnig jy wil groei. Oorwinning is wanneer God jou natuur ten volle beheer en jy dag vir dag verander word tot die plek waar jou rede en wil nie meer sonde kies nie en waar jou natuur nou verander is om nie afwaarts te neig nie, maar opwaarts te neig waar jy soos Job 22 gesê het, ek wil, as het afdraande gaan, sê ek vir myself boontoe. Paulus skryf en hy sê, bedink die dinge wat daar bo is, nie wat op hierdie aarde is nie. God beheer die toegange tot jou siel. Maar Jesus se oorwinning, want jou sondige menslike natuur sal teruggaan na wat dit was indien jy staat maak op jou eie krag en prestasie. Nou die hart van ons les wat gaan oor trots en selfverheffing en hoogmoed en selfsug wat in Satan se hart was in die beeldspraak van die boek Jesaja. By wyse van Babylon en by wyse van Tyrus, twee simboliese lande wat wys die eienskappe wat in Satan was, wat ook in hulle is.
hoogmoed, trots, eie eer, selfverheffing, selfliefde, sal nie groei in 'n menslike natuur wat deur God beheer word nie. Laat God u menslike natuur verander, deur u 'n nuwe skepsel te maak. Die Here sê, ek het die teks nie ingesit nie in Johannes, 'n nuwe gebod gee ek vir julle, dat julle mekaar moet lief hê. As iemand jou op die linkerwang slaan, draai jou regterwang. As iemand 'n myl van jou afdwing, wat toelaatbaar was deur die Romeine, loop 2 mijl saam. As iemand jou bokkleed wil neem, gee vir hom jou onderkleed. As mens in my menslike natuur, sal ek dit nie wil doen nie. Maar as God my beheer, sal hy 'n haat vir sonde inplant. Genesis 3 vers 15. Ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, tussen jou saad en haar saad. Daai teks sê ek menigte male vir u, sê dat God sal in jou menslike natuur inkom en 'n goddelike element bybring wat die menslike element sal oorheers en jou in staat sal stel om sonde te haat. As u nie sonde haat omdat God in u 'n haat vir sonde geplant het nie en in die menslike natuur verander het nie, sal u sonde nie haat en oorwin nie. Maar as God in die hart is en die menslike natuur deur God beheer word, sal u groei en deur beoefening sterker word om die dinge van God lief te hê en die dinge van God te glo. Kom ons gaan na die les toe. Ek het nou baie tyd spandeer om God te speel. Geheteks, kyk, dit is onse God, Elohim, op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos. Dit is die Here Jehovah, op wie ons gewag het, laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Jesaja 25 vers 9. Vra, het ek 'n persoonlike God of is my ouers se God my God? Daar kom 'n tyd in 'n stadium wat die kinders geleer word om 'n persoonlike God te hê. Soos wat ons menslike natuur nuut geskape moet word en moet ontwikkel tot die punt waar ons naderhand God in ons beheer gee. Het u iemand wat u aanbid, wat u eie is, persoonlik is? Is hy aktueel betrokke by ons lewens daagliks waar ons met hom interaksie het? Of is hy soos 'n reservefonds, 'n spaarrekening of 'n belegging wat net daar is vir ingeval? Met ander woorde, die tekens sal daar wees. As God my God is, werklik my God is wie ek aanbid, sal ek met hom gemeenskap hê voor ek die dag begin. Ek sal met hom wandel deur die dag. Ek sal hom gehoorsaam wees en ek sal hom toelaat om my te beïnvloed. Ja, Filippense 1 vers 6, omdat ek hierdie dinge vertrou dat hy wat die goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Met ander woorde, ek is God se werktuig. Efesiërs sê vir ons, ek is God se maaksel. En daardie woord poema beteken, ek is God se gedig. Ek is die uitdrukking van die gedagte van God. 2 Korintiërs 2 vers 3, ek is God se brief. As my lig skyn, is dit God se lig wat uit my uitskyn, nie my eie lig nie. Paulus sê, ek leef nie meer nie, maar Christus lewe in my. Ek is dood vir die wêreld. Kom ons gaan aan met die les. Is ons tans nou op hierdie oomblik met verwagting, kyk ons op na hom, om ons te red uit die situasie, om ons vir ons in te tree in regspraak, om genesing aan ons te skenk, of ons sonde te vergewe. Kyk, dit is onse God, op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos. Dit is die Here op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Psalm 1, 2, 3 sê, soos 'n diensneg sy oë is op die hande van sy Heer, op die gesig van sy Heer, so Here is ons op u, ons oë op u gevestig wil. Geliefdes, het u 'n verwagting, het u 'n afwagting? Verwag u dat iets gaan gebeur met u lewe, of is jy maar net iemand wat soos die water van in 'n rivier afdobber en maar net gaan wat die stroom u neem? Het jy 'n gebedsaanspraak? Het jy 'n voorkeur? Kan ons die geheeteks bid met 'n aanspraak en 'n antwoord deur geloof verwag? En as jy hierdie teks wat ons gelees het nie kan bid en jy eie kan maak nie, omdat God nie jy God is nie, of omdat jy nie weet hoe met God te praat nie, of omdat jy en ek nagelaat het om met God te wandel, wat die kenmerke is van daardie
menslike natuur wat behoefte het van afhankelijkheid van een verhouding en van samenwerking met God en beheersing van God. Dan moet ons dit regstel. Om God te speel, die les, die week, moet nie God se werk probeer doen nie. God het die konflik tussen goed en kwaad op geestelike gebied voor Jesaja onthul. Dis waar we die les gaan. Nou, ons les praat baie dinge, maar het sê eintlik niks nie. Skus dat ek het so stel. Ons moet uit die les uit die geestelike pitkos uithaal. Dis wat ek vir u doen as ek vir u beskrywe waar oor gaan die les. Die les hierdie week gaan oor die menslike natuur wat onder die beheersing van God moet wees. En as dit nie is nie, sal trots en hoogmoed en selfsug in jou hart heers. En die les beeld uit nasies wat die kenmerke en die eienskappe van Satan gekoester het. Een kerk kan daar die eienskappe koester in sy bediening. Een werk in 'n instansie kan daar die eienskappe koester. Is hier instansie wat die eienskappe van God uitdra na die wereld toe en goddelike werk doen, of is hier selfsugtige maatskappy wat net na binnen toe werk en die self verryk en die self bevoordeel? Albei fakties veg om elke menslike siel te beheer. Dit is nie 'n stryd nie, ons is in 'n oorlog. Dit is nie net 'n stryd nie, ons is in 'n oorlog betrokke. Paulus skrywe dat ons wortelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen owerhede, teen magte wat daar in die wêreld is. Dit is die groot stryd van Openbaring 12, God teenoor Satan. En ons is op die skaakbord van die wêreld in 'n magstryd. En God skuif ons rond, of Satan skuif ons rond, om tot voordeel van God, op tot voordeel van die wêreld, posisie en stelling in te neem. Waar staan u op die skaakbord van u lewe? Soms mag dit lyk asof die fors van die wêreld beheer oor ons nasies neem, maar God is die een wat beheer is. In Suid-Afrika veral is hierdie in baie mense se gedagtes. Wie is in beheer van ons regering, van ons regstelsels, van ons mediese werk, van ons polisie, van ons weermag, van die mense wat om ons is, ons gemeenskappe, deur hulle rade? Wie is in beheer van die mense natuur, as dinge so verkeerd gaan? Nou die les sê, God is en was nog altyd in beheer van die nasies. Maar ek wil vir jy waarskie dat die boek Openbaring sê, daar gaan die tyd kom, Openbaring 7, wanneer die engele wat op die vier simboliese hoeke van die aarde staan, waar die winde van stryd in bedwang moet hou, want dit is wat wind voorstel in apokaliptiese profesie. Hulle self begin onttrek en die winde begin meer en meer waai. En ons lewe, skoon toch in 'n dag, in 'n wêreld, waar dinge verkeerd gaan. Ek het nou so pas my water omgestamp hier, in my opgewondenheid, en hopelik gaan daar nie skade kom nie. Dit is wat gebeur as die winde van stryd waai, dan is daar chaos. Soms mag dit lyk asof die fors van die wêreld beheer oor die nasies neem, maar God is die een wat in beheer is. Die Here is oorwinnaar. Almal wat aan sy kant deelneem, sal die oorwinning behaal, terwyl die koninkryke van hierdie wêreld en hulle glorie vernietig sal word. Geliefdes, wie is in beheer? Of het die Satan ook u waterbottel ondersteboog gestamp, sodat alles onder water is voor u? My glorie toerusting sal aangaan werk. En nie bekommerd wees nie. Sondag, 'n nuwe indeling in profesie. Die boek Jesaja het letterlike fasette wat hy deurgaan. En ons beweeg nou in Jesaja 13 na 'n nuwe dimensie waar Jesaja begin fokus op profesieë aangaande die nasies. Nie net Israel nie, nie net Juda nie. God verdoem die volke. Dit is die besluit wat ek geneem het oor die hele aarde en dit is die land wat uitgestrek is oor al die nasies. Jesaja 14
vers 26. En in die internet les het ek die opsomming uitgehaal vir u waar tekste gegee word by wyse van prentjies op die tekst wat u ontvang het om te kyk. Babylon, Assyrië, die Filistyne in die antieke tyd, Moab, Syrië, Ethiopië, Egypte, Jerusalem self en Tyrus is almal nasies en volkere wat eienskappe gehad het wat later nou in profesie in die karakter van Satan uitgebeeld word. Met ander woorde, 'n volk en 'n nasie kan in 'n goddelike rigting groei en die lig van die wêreld wees wat die doel van God in die boek Jesaja met Israel was. In die inleidingsles het ek dit met u uitgespel, baie breedvoerig die agtergrond van die boek Jesaja vir u opgesom. Die boek Jesaja sê vir die kinders van die Here wat hulle kon gewees het as hulle onder goddelike beheer gebly het. Maar hulle het afvallig geword en hulle self oorgegee aan Satan se beheer en gebruike. En God het hulle toegelaat om 'n tugmaatreel deur te gaan waar hulle in ballingskap weggevoer word, maar waar 'n oorblyfsel sal terugkom. En die boek Jesaja sê vir ons wat hulle kon gewees het as hulle getrou gebly het. Maar hulle het nie getrou gebly nie, so daardie verhaal het nie waar geword nie. Nou die Here tree op teen hierdie nasies. Alhoewel hy hulle soms gebruik as 'n instrument van tugtiging, het hy hulle getugtig omdat hulle dit met oorgawe gedoen het. Sommige van hulle het 'n hoopvolle boodskap gekry dat die straf verlig sou word. Ek praat van die nasies in Jesaja 19 vers 16 tot 25. Ander moes al die gevolge van hulle dade lei. Met ander woorde, daar's nasies wat die Here gedeeltelik gestraf het en as hulle hulle bekeer het, Ninive bekeer hulle en die Here vat die straf weg deur die verhaal van Jona. Maar ander het hulle nie bekeer nie en die Here het hulle toegelaat om gestraf te word. Ek het gedink om in te sit en ek het toe nie ingesit nie, maar ek gaan dit nou vir u noem. Die Here sê deur Samuel vir Saul om die Amalekiete te gaan straf en hulle met die bandvloek te tref. Want hulle het Israel aangeval op hulle tog uit Egypte uit. Die wat verswak was en bejaard was en wat agtergeloop het en vir al die gemengde skare is aangeval deur die Amalekiete. En die Here sê vir Moses, skryf dit in 'n boek. En daar gaan 'n tyd kom wat ek hulle gaan oordeel, maar die maat van hulle genade het nog nie vol geword nie. Wanneer dit vol word, gaan ek hulle oordeel. En nou in die tyd van Saul sê die Here, hulle die perke van goddelike genade begin oorskry en God gaan hulle nou oordeel en hulle straf, want bekering is nie meer moontlik nie. Geliefdes, as ons menslike natuur gelos word om tot 'n volheid te kom in sonde, gaan ons die plek bereik waar verandering nie meer moontlik is nie, waar ons verseël is vir die ewigheid en waar God nie anders sal kan as om ons te vernietig nie. Dit is wat in die finale oordeel gaan gebeur. God gaan mense wat nie wou verander nie, wat nie hulle natuur aan sy goddelike natuur wil onderwerp nie, vernietig. Daar is nasies wat gekies het om te reageer op God se boodskappe aan hulle. En daar is nasies wat nie gekies het nie en God het hulle meer gestraf. Die lys het begin met die einste nasie, moet daar staan, wat nog nie met God se volk in verbinding was nie, naamlik Babylon. Hierdie volk sou uiteindelik 'n simbool van elke rebellie word. Babylon word die simbool in die boek van Openbaring en in profesie van hulle wat in opstand teenoor God staan. Ek lees vir een patriarge, profete en konings. In die annale van die geskiedenis blyk dit dat die groei van nasies en die opkoms en val van keiserryke afhanklik is van die wil en die bekwaamheid van die mens. Die verloop van die gebeure word tot 'n groot mate bepaal deur sy mag, sy ambisie of sy giere, maar in die woord van God word die sluier een kant toe getrek en ons aanskou dat bo en behalwe die gevolge van menslike belang mag en passie en die agente van al genade ene se wil stilweg geduldig uitgevoer word. Met ander woorde, al lyk dit asof hierdie nasies oorgegee is aan hulle self. Laasweek se les. As God ons, omdat ons aanhou in 'n rigting, naai ons gewaarsku het, los om in daai rigting voort te gaan en die gevolge van ons eie dade, die saad van die sonde wat in ons lewe gegroei het, te oes
en iets ons oor te kom. Die nasies gaan daai pad, dit lyk of die nasies in elk geval daai kant toe gaan en maak wat hulle wil, maar God is nog steeds in beheer. Die groter plan van God kom tot uitvoer. Maandag, die eers glorierijke stad van Babylon, Jesaja 13, kyk ek verwek die meders teen hulle, wat silver nie, ag nie en goud geen baan het nie, hulle kan nie ongekoop word nie. In een van die lesse terug het ons gesien dat hulle moes tribuut betaal aan die konings wat hulle gehelp het. Babylon was nie 'n belangrike nasie toe hierdie vers geskrywe was nie. God kyk vorentoe in profesie. Jesaja die toekomstige val van Babylon verduidelik die rit vergelyk met die wederkoms. Soos Jesus gedoen het toe hy die vernietiging van Jerusalem voorspel het en dit met die wederkoms gebeurtenisse vermeng het. Ek gaan nie Matteus 25 en 24 met hierdie gaan weer nie. God was in beheer van hierdie gebeure, maar hy het die betrokke persone hulle eie wil laat doen. En God gebruik veral mense en nasies wat binne in hulle mense het, wat nog onder die beheersing van 'n goddelike natuur is. In elke stad, in elke land, in elke raadsvergadering, lees ek in die boek Ministry of Healing, is daar engele van die Here of mense wat deur God beheer word, wat nog hierdie politieke besleg bestuur en besware maak en stemme wat opgaan. God was in beheer van hierdie gebeure, maar hy het betrokke persone hulle eie wil laat doen, vers 15 tot vers 18. Babylon het een van die hoofstede van die Medo-Persiese Ryk geword, en toe Alexander die Grote Babylon binnengekom het, was dit reeds 'n verswakte toestand, dit sak geleidelik in die vergeteldheid en verlatenheid in. Babylon het gekom en gegaan, en ek sit vir u so half aan die een kant die beeld van Daniel 2, wat vir u in die gedagtes moet herinner aan die koninkryke van die laaste dae. Ons is daar, die Here gee vir hulle 4 koninkryke met 'n 5de verdeelde koninkryk. Is ons deel van God se plan in hierdie wêreld, of is ons net 'n spikkel in hierdie mengelmoes van dinge? Is u die een stem wat opgaan en sê, terwyl die wêreld in 'n verkeerde rigting gaan, in die politiek in 'n verkeerde rigting gaan, is ek die stem van God wat nog in die regte rigting die massas probeer druk. Dinsdag, 'n hoë koning kom tot 'n val. Beeldspraak word nou gebruik om Satan uit te beeld. Ondanks dit alles is sy toren nie afgewend nie, maar sy hand is nog uitgestrek. Praat van die genade van God wat gemeng is met die geregtigheid van God. Dit is net in God wat daardie twee entiteite by mekaar kan aanpas en mekaar nie vernietig nie. Die poesie, die beeldspraak, dit is nie reedstellig nie, dit beskryf Satan se val. Die koning van Babylon is 'n type van Satan en trots en selfonderhoudende eienskappe het in hulle voorgekom. Die baie Babyloniese konings was soos hierdie, sien Daniel 2 vers 5 vers 2 3 vers 7 in die tekste wat op die skrif vir u gegee is, kan u gaan naslaan. Hierdie gedeelte van Jesaja is egter nogal poëties en allegories. Allegorie is nie 'n gelykenis nie. Daar elke ding het nie 'n betekenis nie. Want dan gaan daar deurstellige foute inkom. Die allegorie van rykman van Lazarus en die rykman wat sit en hy met 'n kloof tussen hulle verdeel was. Dit is nie 'n gelykenis nie. Dit is 'n allegorie wat by wyse van teenspraak, nie ooreenstemming nie, geleer moet word. God wys vir hulle wat hulle dink en wat hulle koester. En hy bevat leerstellings wat praat van mense wat in die toestand van die dood met mekaar praat en kommunikasie het en kan verander. Dit is nie 'n Bybelse leerstelling. Met ander woorde, allegorie is 'n beeldspraak in die Bybel wat iets by wyse van teenstelling uitbeeld, maar wat nie leerstellig 'n waarheid tuisbring nie. Moenie laat hierdie verhaal in Jesaja vir u op 'n dwaaldeur plaas nie, want die vorige les het baie duidelik gesê, ons gaan nie om met Satan nie, en ons gaan nie om met satanisme en spiritisme nie, en ons het niks te doen met die dode nie. Dit toon die werklike wortel van die probleem, die ware koning Babylon, Lucifer, die ou slang wat genoem word die duivel, en die Satan, Openbaring 12 vers 9.
Lucifer wou soos die allerhoogste wees, vers 14, en het gesê, ek is een God, Esegiel 28 vers 2, wat ook een beeldspraak van Satan is. Sy houding staan in contrast met Godse, omdat God homself verneder het, Filippense 2 vers 8. Hy wat aan die gestalte van God was, het geen roof geacht om die gestalte van een dienstknegt, een mens in hakkies aan te neem nie, en onderhewig te word aan een menselijke natuur nie. Mens, daar was tyd om hierdie dinge met u te deel, deel te gaan. Hoe koning kom tot 'n val, die vraag, hoe weet een mens, en ek haal uit die les uit, ek gaan nie by die tekst van die les bly nie, ek haal uit die les uit vir u terwille van tyd, die hoofdtrekke waar, ek glo die les vir my, die klem plaas, en as u die les self gestudeer het, sal die Heilige Gees sekere klem op gedeeltes van die lesplaas waar u op moet fokus. Die Heilige Gees het die vermoë om ons te fokus in die tekst van die Bybel wat vir ons lewe van toepassing is. En daarom sê ek vir u dikwels, ek hoop dat u hoor wat die Here wil hê u moet hoor wanneer ek dit aanbied en dat u lees wat u moet lees wanneer u self lees en wanneer u self bestudeer. Het u aantekeninge gemaak? Ek het vir u gesê in die vorige boodskap, ek is bekommerd dat mense dalk nie meer die les bestudeer nie. Ek wil vir u waarsku dat u daardie ervaring onontbeerlik moet hê, anders dan gaan u natuur uit die gesag van God uit beweeg en dan 'n ander natuur homself onderwerp. U sal agteruit gaan en nie groei nie, en ek sal agteruit gaan en nie groei nie. Hoe weet 'n mens of hoogmoed, of trots, of die eie ek een probleem in my lewe is? Is daar een selftoets wat jy kan maak? Nou, die Jesaja 8, die vorige les gesê, tot die wet en tot die getuienis. Openbaring 12, Openbaring 14. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God bewaar. Geliefdes, jy moet gaan na die geopenbaarde wil van God, die Bybel. Toe kom uit al die rakke die waar langs my staan. Jy ken dit. Dit is waar, u woord is een lamp van my voet en een licht van my pad, sê die psalmis. Dit is een goeie ding, ek het hom nie uitgehaal, anders was hy nou vol water gewees. U moet nie die Bybel so wegbere, dat u hom nie kan gebruik nie. Gebruik hom dageliks, eerbiedig. Kan jy dit self achterkom, in die derde les van hierdie kwartaal, was die vraag gevraag of die mens in staat is om self-evaluering te doen, en die antwoord was nee. God en die Heilige Gees moet in jou gewete en in jou hart vir jou oortuig van sonde. Jy sal nie self sien dat jy verkeerd is nie. Geliefdes, jy sal nie weet en achterkom dat jy trots en hoogmoedig is en die eie ek koester tensy die Heilige Gees dit uitwis nie. En daarom moet ons onder die beheersing van 'n goddelike natuur wees en so opgevoed word, sodat ons tereggewys kan word en geleer kan word deur die Gees van God. Ek het daar 'n verkeerde sin geskryf, ignoreer dit maar. Hoe beveg jy hoogmoed en trots in die eie ek? Doen dit skade aan jouself, aan jou natuur, of raak dit ander mense? Is my selfsug net vir my 'n probleem, en dit raak nie my huismense, en dit raak nie my eggenoot nie, dit raak nie my kinders nie? Kan sonde onafhanklik van mense bly? Geliefdes, die oomblik wat ons sonde koester in ons lewens, en swakhede in ons natuur ons laat oorwin, gaan dit ons wêreld affekteer. In die boekie Mind, Character Personality, staan geskrywe, sin affects the entire being. Elke aspek van die menslike natuur word aangepas. Jou verhoudingslewe en jou huwelik, met jou kinders, met jou ouers, met jou mense om jou gaan aangepas word. Jou gezondheid gaan aangepas word deur sonde. Jou vermoë om te werk en die manier waar jy dit doen gaan aangepas word. Daar is niks nie, maar die tekst gaan aan en sê, but so does grace. Toe Jesus in my lewe ingekom het, het hy alles in my lewe verander. Ek is 'n nuwe mens. Elke aspek van my lewe is nou anderster. Met ander woorde, ja, as selfsug in my lewe gekoester word, sal dit ander mense beïnvloed. Wat is die uiteinde van die eienskap wat 'n sonde oorgegaan het? Moord, diefstal, overspel, die hart van sonde lê in die eie ek, en selfsug wat in die hart van Satan, en daaruit voortspruitend kom elke ander sonde
hoe erg hy ook al in watter grate. Was daar 'n wese in die heelal wat meer eer en lof en heerlikheid ontvang het as Satan? Die boek Jesaja en die boek Jesegiel sê, hy was met die heerlikheid bekroon. Hy het tussen die edelgesteentes gewandel. Hy was 'n gerub wat beskut het. Daar het 'n lig van hom uitgestraal, natuurlik van God wat weerkaats was. Ons verstaan in die gawe van profesie dat Satan 'n baie mooi geskape wese was en dat hy 'n stem gehad het wat op 7 vlakke, ek verstaan nie dit regtig nie, stem verbuigings kon hê. Hy was die aanvoerder van die hemelse leerskare en die koorleier van die hemel. Was daar 'n geskape wese wat meer eer en heerlikheid gehad het as Lucifer? Waarom het hy nog meer gevra? Woensdag die hemelpoort, Jesaja 13 en 14, die nageslag van die kwaadoeners, word vir ewig nie genoem nie. Die lot van hierdie koning van Babylon word voorspel, vernietiging en ewige vergeteldheid, die lot van diegene wat God nederig dien, sal baie anders wees. Met ander woorde, omdat Babylon volhard het, het die Here gesê, ek gaan jou afskrywe, omdat jy nie gereageer het op die genade nie. Ek het begin hier vir u te sê, dat almal van u is verlos. U het 'n verlossingsstatus, want God het almal losgekoop aan die kruis van Golgotha. U moet dit net aanvaar. Niemand sal kan sê, ek het nie 'n kans gehad nie. Nietemin, Babylon het nog nie verdwyn nie. Die werk nog steeds deur trotse en genadeloose magte wat God se volk onderdruk. Openbaring 17, die beeldspraak van die vrou in die woestyn. Babylon beteken verwarren, maar dit kan ook die poort van gode in die Galdese taal beteken. Dit is die breë poort wat lei tot vernietiging, 'n poging om redding op verdienste te bewerkstellig. En ek wil dit vir u stel in my eie taal, hoogmoed, trots, eie ek, selfsug, is die poort waardeur ons die menslike natuur oopmaak vir 'n oorheersing van Satan. En ons skei onsself weg, ons maak ons los van God af. U moet ingaan deur die nou poort. Van die poort wat breed is, lei na die verderf, sê die Bybel vir ons in die boek Lukas. Die Bybel spoor ons aan om die hemelpoort Bethel te kies, daar waar Jakob die leer gesien het. Diegene wat Jesus volg en hom as hulle persoonlike verlosser aanvaar, gaan deur geloof, deur daar die poort in. Wedergeboorte is die proses waar ons onsself oorgee en ingaan in die rus in van Jesus in laasweek se les. U het my vertroos, Jesaja 12 vers 1 tot 6, donderdag. Kyk, die Here maak die aarde leeg en verwoes dit en hy keer sy oppervlakte om en verstrooi sy bewoners. Die boek Jesaja skets wat met hierdie wêreld gaan gebeur, soos die boek Jeremia ook. Die aarde was woes en leeg, soos wat dit in Genesis was. Want daar is nie lewe nie, daar is net Satan wat daarop gebind is. En hy het niemand om te verlei nie, hy en sy engele, by straf. God sal hierdie wêreld beëindig en hy sal vir sommige mense sê, u dode sal herlewe, my lyke sal opstaan. En hy sal vir die res van die volk sê, dooie mense herlewe nie, skimme staan nie op nie, Jesaja 26 vers 19. Geliefdes, as u dood is in u ongeregtigheid, kan Jesus u geestelik lewendig maak. En die opstanding uit die dode uit met die wederkoms van Jesus is 'n simbool van wat met wedergeboorte gebeur. Die doop en die nagmaal is miniatuur simbole van die dood van die menslike natuur wat in sonde is. En die wedergeboorte van 'n goddelike natuur wat die menslike natuur weer tot lewe roep, maar nou beheer en dat opgroei en groot word in die heiligmaking. Die dag sal kom om God se volk vry te maak. Het sal die verloste se triomf vreugde uitspreek. Kyk, dit is onse God, ons teks in die begin, op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos. Wag u vir die Here om iets te doen? Ek en my vrou het aansoek gedoen vir 'n lening om 'n stukkie grond te koop, om die stad het te beweeg en 'n klein houthuisie te gaan bou. En ons is angstig daaroor. Het u 'n verwagting van iets, materieel of geestelik, wat u van die Here wag? Wag u op die Here om u te genees van 'n siekte?
Wag u op die Here om u te help om u natuur te onderwerp aan hom, sodat u verlossing kan ervaar van 'n verswakking of 'n verslawing. Het u omstandighede wat u dring? U is werkloos of u is honger? Wat u op die Here wag dat iemand genade aan u moet betoon. Soek u leiding in die lewe. Geliefdes, hierdie is als dinge wat in die beeldspraak van die boek Jesaja vir u weggesteek is. Voordat God sy ongewone daad beëindig en die nuwe aarde vernuwe, sal dit 'n geruime tyd verwoes bly. Jesaja 24, Openbaring 20, Jesaja 28. Voordat die mens herskep kan word, moet die mens eers sterf. Saad moet droog word en doodgaan voordat dit kan ontkiem en kan lewe. En wat moet doodgaan is die sondige menslike natuur en veral die beheersing van Satan. U het my vertroos, donderdag, ek het die Here van die leerskare sal op hierdie berg vir al die volke berei, 'n maaltyd van vet spyse, 'n maaltyd van ou wyn, van vet spyse vol murg, van gesuiverde ou wyn, Jesaja 25 vers 6. 'N opsomming in die les, Jesaja 25 is 'n lofsang tot God in die eskatologiese dag van die Here, met ander woorde, wanneer alles voltooi is. Hierdie lied bestaan uit drie afdelings. God word geprys omdat hy 'n middelaar vir sy volk is, vers 1 tot 5, 6 tot 8, God hou 'n fees vir sy volk, en dan vers 9 tot 12, God word geprys wat hy op die punt staan om te doen. Die Here is op die punt om groot dinge vir sy kerk te doen, in die afsluitingstonele van hierdie wêreld. Is hy gereed daarvoor om dit te ontvang? Jesaja 26 stel die verlosters bekend, hulle is regverdig opreg en hou die waarheid, hulle vertrou God in volle, hulle soek God, dit sluit aan by Openbaring 14 en die 144.000. Die eienskappe wat God wil hê, u moet hê, as u u natuur aan God oorgegee het, en God u beheer het, en u nou tot 'n volheid gekom het, en vrug dra, en daar die vrug nou ryp geword het, of ryp gemaak word deur die Heilige Gees, en jy nou verseël kan word vir die ewigheid, om in te gaan in die tyd van benoudheid, in die slottonele van hierdie wêreld. Dit is God se belofte aan diegene wat in die nuwe aarde sal woon, ek die Here bewaak dit, elke oomblik sal ek hom bevestig, ek sal hom nie om nag en dag bewaak, sodat niks hom kan tref nie. Jesaja 27 vers 3. Ek sluit af met die vraag, waarin kyk ons tans vas? Het ons hoop? Geliefdes, het u hoop in hierdie tyd of het u moed verloor en hoop verloor? Is u natuur so afgetakel deur sonde en die erfsonde van Adam, waar God nie meer in u beheer is nie, nie meer gegroei het nie, of ek nie meer gegroei het nie, en ons nou in 'n posisie is waar ons met ons rug teen die muur staan? Of kan ons vir die Here sê, Here, maak my nuut. Kan ek weer van voor af begin? Selfs al het ek oud geword, is daar nog hoop vir my? Waarna sien ons uit? Lewe ons soos mense wat 'n beter wêreld verwag? Geliefdes, bestaan u of lewe u? Beteken Jesaja se profesie vir my iets? Ons menslike natuur benodig dit 'n verandering? Is die vraag ja of nee? Ek wil vir u sê, ons moet daagliks die doping van die Heilige Gees ontvang om verandering in ons menslike natuur te kan ervaar. Daar is in ons menslike natuur waar die verandering in ons karakters plaasvind, ons persoonlikheid, ons temperament. 'N aanpassing of 'n totale herskepping. Kan die Here my net bietjie skuif en net bietjie aanpas en bietjie verander, of moet die Here my heeltemal doodmaak en weer lewendig maak in wedergeboorte? Moet ek sterf vir die wêreld? Paulus sê, ek leef nie meer nie. Ek het gesterf, maar Christus lewe in my. Groei daar in ons iets soos trots of hoogmoed, en is daar kentekens dat dit so moet wees? Die laaste aanhaling uit Koning van die Eeuwe, wie Christus op sy woord neem en hulle siele aan sy sorg en hulle lewens aan sy voorskrif toevertrou, met ander woorde, hy wat sy menslike natuur onder die beheersing van 'n goddelike natuur geplaas het, sal rus en vrede vind. Die Here sê, u sal 'n verstandige gesindheid en volle vrede bewaar, want hulle vertrou op u, Jesaja 26 vers 3. Het lyk so of ons lewe warboel is,
Maar as ons aan die meesterwerker toevertrou, Efesiërs beeldspraak, ons is God se maaksel, ons lê op God se werksbank, hy is besig met ons, Filippense 1 vers 6. Hy het die werk begin, hy sal die werk voltooi, as ons hom toelaat om as 'n goddelike natuur oor die menslike natuur beheer oor ons lewens uit te voer, die heiligmaking. Dit lyk so of ons lewe 'n warboel is, maar as ons ons aan die meesterwerker toevertrou, sal hy die patroon van sy lewe of van lewe en karakter uitwerk, wat tot sy eie heerlikheid sal strek. Ons sal deur aanskoue en daaglikse aanpassing van die Heilige Gees in ons menslike natuur verander word, om 'n goddelike natuur deelagtig te word, en so sal die godheid van God in die mensheid van die mens 'n eenheid word, soos wat die persoon van Jesus beide goddelik en menslik was, en daar eintlik nie 'n verskil was nie, want die een het met die ander een nie vermeng geraak nie, maar beheersing oorgeneem en die menslike natuur mooi gemaak. Die karakter van die heerlikheid, die karakter van Christus uitgedruk, sal in die paradys van God ontvang word. U word deur aanskoue verander. 'N vernuwe geslag sal hom met hom in wit wandel, want hulle is dit waardig, bladsy 34. Bladsy 331. Geliefdes, mag die Here vir u seën. Die les het bietjie langer aangegaan. As dit vir u 'n probleem is, beteken dit dat u natuur nog gewoond is aan die vermaaklikheid van die wêreld en nie die dissipline van godsdienst nie. Ek hoop dat hierdie les vir iemand iets beteken het, want ek weet daar is mense wat werklik waar worstel om los te kom van die menslike natuur. En daarom het ek wakker geword en opgestaan en hierdie dinge ingesit, sodat dit vir u betekenisvol kan wees. En as dit was, dan dank ek die Here daarvoor. As dit nie was nie, sal die Here u 'n ander les leer wat vir u van toepassing is. Ek weet nie wat u gehoor het nie. Mag die Here vir u seën. Kom ons bid saam. Dierbare Koning Jesus, ons gee onsself oor dat u ons natuur kan beheers. En Here, mag dit wees dat in ons hart daar nie 'n weg is van smart nie, dat trots en hoogmoed en eie eer en selfverheffing en selfsug, wat die wortel van kwaad wat in Satan se hart was, uit ons lewens uitgeroei sal word, sodat ons die vrug van die Gees kan dat groei en daardie saad laat opkom en tot 'n volheid kan bring en dit ryp te laat word deur die Heilige Gees se uitstorting in die laatreens, sodat ons die karakter van God ten volle kan weerkaats en in gehoorsaamheid 'n trofee kan wees, 'n voorbeeld aan die wêreld, terwyl ons in hierdie oorlogstryd staan teenoor die magte van Satan. Here, as daar iemand is wat deur die mag van Satan vasgevang is en sy of haar natuur nog nie onder die volle beheer van God is nie, bid ek dat U hulle sal genade gee, dat hulle deur aanskoue en deur wedergeboorte verlos kan word van die mag van Satan, soos U Israel in Egipte van Farao se mag verlos het en ons uitgelei het op 'n pad wat net U ken, en ons dag vir dag, bietjie vir bietjie, hierdie stryd sal voortsit totdat ons daardie oorwinning behaal uiteindelik en ons karakters gevorm is na die beeld van God en ons geskik gemaak is om te kan pas in die koninkryk van God. Here, ons is U kinders, seën ons nou in Jesus naam. Amen. Geliefdes, my gebed is dat u in hierdie tyd